ontdek die waarheid van die Bijbel, die boek Daniël, deel 11. Ek is professor Ronus Redlinghuis van de eerste gemeente van Jafashua in Zuid-Afrika, Pretoria, Montana gemeente, ook internationaal. Zou je belangstel in enige van die boeken wat ek geskryf het, voornamelijk die boek vir die tyd waarin ons is, vastgevangen in die antichrist systeem, as ook die mens, siel, geest en lichaam, graf, doodryk, hel of hemel, twee baie belangrike boeken wat vir u van groot waarde kan wees. Of as u wil uitvind oor die restoration of the original sacred name Bible, wat verban is in 2005 in die wereld, kan ek vir u inlichting gee, en ek het 'n paar van hulle in voorraad. Kontak ons by 072-367-124, we gaan net na my webtuiste, https://jafashua.co.za, IAHVAHSAIA.co.za. As dit die eerste keer is dat jy na die reeks kyk, is baie welkom, maar het is baie belangrijk dat jy na deel 1 toe gaan, en by deel 1 begin, want jy het al reeds sekere informatie gemis. Dan is het baie belangrijk om in te teken, ons noem het in Afrikaans subscribe, in te teken, zodat je al die kennisgeving kan krijgen van die verschillende boodschappen wat daar is. Vergeet ook niet om die TikTok boodschappen, ongelukkig die woord TikTok, my nou, daar is soveel goed wat de mens probeer onthou, dat je dit ook niet vergeet, en ook die Engelse boodschappen. En dan natuurlijk, aan die einde van die week, as jy afval lewe gezondheid spaar, 25ste het ons onderdompelingsdienst, daar is die eerste klompie mense wat laat weet het dat hulle onderdompel word, jy is baie welkom om deel van die bruid van Jafashua te wees, moet jy jou bruiloftskleed aan hê. Die enigste manier om dit te kry, verskoon my, is om geonderdompel te word in die naam van Jafashua tot vergifnis van jou sonde. Moet dit skryfblok buiterand hou, en is uiters belangrik om notas te maak. Ons vereenselig ons nie, en ek maak hierdie afkondigings net op 'n maandag, ons vereenselig ons nie met enige messiaanse groepe nie, die Israelvisie groepe, die Hebrew Roots Movement, die Sacred Name Movement, die Jah Beweging. Ons is nie deel van die Jehovah Witness Kerk of die Seventh Day Adventiste Kerk nie. Ons steendeel bestabo is ons nie verbonde aan enige kerk in die wereld, organisatie of denominatie nie. Onthou dit baie mooi. Ons gebruik hoofsaaklik oorspronklike antieke Hebreëse name, volgens de Restoration of the Original Sacred Name Bible, the Rotterdam Version, wat in 2005 in wereld verban is, waarvan ek 'n paar Bybels het, soos ek gesê. Volgens hierdie genoemde antieke Hebreëse Bybel, dis die beste Engelse streep Hebreëse Bybel wat jy ooit jou hande kan oplê, is die naam Jesus in werklikheid Yahshua, die naam van die Here Jesus in werklikheid Jafashua, die naam van God is in werklikheid Elohim, die naam van die Here is in werklikheid Jaffa, die naam van die Heilige Gees in werklikheid die Ruach HaKodesh. En ons is die Christene nie, maar ons verwys na onsself as Jafiste, volgens 1 Petrus 4 vers 16. Kom ons bid saam. Vader Jaffa, ons wil vanmorgen as bruid van Jafashua baie dankie sê vir die begin van 'n nuwe week waar ons in die naam van Jafashua in gebed kan open. Ek wil bid in hierdie week die lesings wat voorlê elke oggend dat hier dit salf en seën en dryf deur die Ruach HaKodesh. Laat woord van lewe uitvloei, Vader. Die woord sê dit sal so strome van lewende waters wees wat opborrel tot in der ewigheid. Ek wil bid salf die woord, maak het lewend. Geef vir ons ontvangbare sielsdimensies, Vader, en geef vir ons ore, geestelike oor om te hoor wat die Ruach HaKodesh vir ons sê. Ons vra dit in die mooiste naam, die naam bo elke ander naam. Volk sê halleluja, halleluja. Baie welkom by ontbyt met Prof Hannes. Ek vertrou dat dit 'n wonderlike seëning gaan wees vanoggend, terwyl ons die boek van Daniël gaan bestudeer. Die boek Daniël, hoofstuk 2 vers 4, ons gaan aan waar ons gestop het Vrydag. Ek hoop jy het 'n wonderlike naweek gehad en dat jy elke geleentheid gehad het om woord te saai, woord te saai, woord te saai. Vers 2 sê, toe die Galdeërs met die koning gespreek in Arameërs. Toe die Galdeërs met die koning gespreek in Arameërs.
die Galdeërs en Arameërs. So hulle het nie in Hebreërs gepraat nie. Luister bietjie mooi. Hulle het nie in Hebreërs Arameërs. Arameërs was een Babyloniese taal wat die Galdeërs wat in Babylonier was gespreek het. Mag die koning van altijd lewe. Nou kyk hoe slim is hierdie ouwens, maar dis hoe die duivel opreid, nee, julle weet het reeds. Ek gaan het in plein Afrikaans sê, hy sê altyd met die trik kom. As hy nie die antwoorde het, kom hy soos die engel van die lucht sê die woord. Maar ek het een ding geleer dier hierdie 56 jaar van navorsing en studies in eskatologie. Hy kom met een show of force, hy kom met kracht en hy wil soos een leeuw wees wat brul en alles, maar sy tanden is op Golgotha getrek, hy het op papbek, hy het al sy tanden verloor. Hy het nie mag nie, hy het nie autoriteit nie. Weet jy wat sy mag het, die duivel? Dit wat jy ons om toelaat om te hee. As ons in die roag wandel, as ons dier die bloed van Yahshua manifesteer, dan het hy geen autoriteit oor enige een van ons nie. Hy kom met een show of force, maar dis waar het stop. Want Yahshua sê, ek het om oorwin. Hy sê, hy het om uitgeklaar aan die kruishout van Golgotha. Hy het om ontbloot, hy het om tentoon gestel. En wat vir my die wonderlikste van het is, is dat Yahshua sê voor hy opvaar in die hemel, hierdie autoriteit en hierdie mag wat ek het, gee ek aan julle. En ons het dit vandag. Alles wat aan Yahshua behoort het. So kom ons gebruik dit tot eer van die naam van Yahshua. Nou kom hier klomp Galdeërs wat nou in Arameërs praat. En hy praat met hulle, mag die koning vir altyd lewe. Vertel u dienaars die droom en ons sal die uitleg te kenne gee. Dit is so makkelijk. Kyk, as jy ons nou die droom gehoor en dan weet jy precies wat die koning wil hoor. En weet jy wat, dis hoe die meeste van die godsdienstige instanties vandag werk, die kerke. Met name die protestante kerke, onthou, ek is nie meer protestant nie. Lang al nie meer nie. Want die katholieke het die protestantisme ontwikkel. So, dis hoe die protestantisme ontwikkel daar buitenkant. Sê vir ons wat die koning wil hoor. Sê vir ons wat jy gedroom het, dan gaan ons vir jy sê. Ons sal jy precies sê wat jy wil hoor, wat vir jy oor gaan goed wees. Jy ons moet nie stupid nie. Hulle gaan nie goed vir die koning sê wat die koning nie van gaan hou nie. So wat sê het weer? Weer streel hulle by die gehoor. En dis wat die meeste kerke aangaan. Preekies en goed word gelever. Voordragies word gemaakt. Liekies word gesing en spiritual gimmicks word aangebied. Alles om die kracht van die woord minderwaardig te maak. Nee, hulle sê vir die koning, sê vir ons wat jy gedroom het, dan gaan ons vir die regte antwoord gee. Die koning het geantwoord en in die Galdeërs gesê, die saak staan by my vas, ek hou van een koning wat sê, die saak staan vas, ek hou van een man en een vrou wat sê, ons move nie, daar is een mooi Afrikaanse woord wat sê, ons budge nie, ons staan nie so vas, sorry Tannie, maar allemaal verstaan, dit is net jy wat sikkel met die Afrikaans. So hulle staan vas, hulle voete is vas, hulle budge nie, hulle beweeg nie links of rechts, hulle staan nie soos wat hulle staan. As die ding wit is, is hy wit. As die ding swart is, is hy swart. Hy is nie bruin of geel of groen, of as hy een sekere kleur het en hy kan pink wees. As hy pink is, is hy pink. Daar is ons ookies wat hou van die pink. As hy weer pink is, is hy pink. Laat dit so wees. Dan kan ons om ons nie kom groen maak nie. Een man en een vrou met een ruggraat is een man en een vrou wat suksesvol sal wees in die bediening van Yahshua. Een man en een vrou met een ruggraat is Yahviste wat kan vermeerder in die koninkryk van Yahshua. Ons gee nie om wat die ander mense van ons dink nie. Ons gee nie om wat die ouwens van ons sê nie. Dit maak nie aan ons saak nie. Dit maak nie saak nie. Ons weet wat ons glo. Het kom net so by my op. Ek het een boodskap gekry van Steersburger wat nou een Yahvis, wat een Jaffa burger nou maak. Joos, hoe loop dit? Hoe loop die woord? Hoe loop die woord? Hulle spel hom nie precies van die Marais. Baie nabij aan reg gespel. He? Die ouwens in Steers begin die ding raak siens. Maar die gewone Suid-Afrikaners sê, jylle gaan hom eet. Jylle gaan die Jaffa burger eet. Ne? Hulle noem Jaffa burger. Ja, kyk hoe, so iwester, die duivel traai sy uiterste, om Yahshua sy name common te maak. Hy koppel hy selfs aan een beef burger.
Maar weet je wat, je kan zoveel burgers eten als wat je wil. Dit gaat niks aan je godzaligheid maken. Niks. Niks. Dat gaan jou nie red nie, dat gaan nie veroorzaak dat jy bly. Jy kan beefburgers, Jaffa beefburgers eet soveel as jy wil. Jy gaan nie breed word nie. Daar is een standaard. Daar is een geestelike standaard. Waarvoor so jy moet kwalificeer om breed van Jafashua te word. En Jafashua, een van die dag gaan seker kom met een ice cream, Jafashua ice cream. Ek weet nie. Die ouders neem kennis. Die wereld neem kennis. Ek wil vir jou sê, daar is nie een beter tyd wat ons op, en ek wil het sê, Tannie Ag, asseblief, wat ons op die spot was nie, op die rechte tyd, op die rechte plek, op die rechte boodskap. Ons lewe in die boodskap vandag. Dit wat die disciples en apostels van Jafashua in gestryf het, die Engelse woord is strive, hulle het gestreef daarin, hulle het gefloreer, die Engelse woord is floreer, die Afrikaans, floreer, strive, in die geopenbaarde name. So ek steer my nie aan hierdie burger nie. Wat maak jy aan my saakie? Dit sê net, weer, ons is reg. Jy kan hom noem wat jy wil. Weet jy wat, die duivel kom en hy probeer als komen maak. En kom ek net iets anders sê. Die duivel is die grootste copycat wat daar is. Die duivel het nog nooit iets geskep nie. Hy het nog net afgebreek. En dan het ek een klomp van die spookprediker ook iets so wat met die TikTok boodskapie so goed, wat kom met die grootste rabbi so goed. Hulle het nog nooit iets gebou nie, hulle het nog nooit iets bereik nie. Hulle ry op die rug van ander mense. Kan jy dit verduidelik? Wil my uithaal op die einde van die dag oor 'n letter in die naam Jaffa, net om die letter nie toegemaak is. Ek kan net werk met wat op my keypad is. Maar dit is no here no there, soos die Engelsman sê. Dit gaan nie oor my oor dit nie. Jy weet, wanneer daar aanslag is, dan sê vir ons, ons is op die pad. Dis wanneer jy net so gaan, en wanneer die deel van die NAR, New Apostolic Reformation Theologie is, dan sal dit net met jou so gaan voor en toe. Maar ek is so bly, van manne en vrouwens wat vaststaan, in die geopenbaarde woord, in die geopenbaarde evangelie, en die omgee wat enige een sê nie. Die woord sê, selfs die winde van veranderings, een waterlose wolkie voortdryf, waterloos, ek loop Jaffa, ons is vol water, vol van die roeg, halleluja. Die koning het geantwoord, die Galdeërs gesê, die saak staan by my vas, as die droom en sy uitlegging nie aan my bekend maak nie, gaan julle in stikke gekap en van julle huise mishope gemaakt word. Nou, jy kan seker nie erger ding hê as 'n mishoop nie. Jy weet wat se ding is 'n mishoop, ne? Ja. Is nie iets wat die miskryer, amper sê ek dan, ja, dit is in die richting, ne? Ja, jou huis gaan soos 'n plaastoilet lyk. Singplate en een groot gat, met een klomp rommers. Sorry, dis nou maar hoe dit is. Dis wat hy vir hulle sê. Dis wat hy vir hulle sê. Julle moet seker maak, my maat, julle moet seker maak, dat julle reg van julle Arameerse gode hoor. Want ek gaan julle in stikke kap. Stikke kap. In vandagse tyd sal jou stikken kap en stuw maak en jou blik en uitvoer in die wereld in. Maar hier is een dreigende houding wat hierdie koning het. Hy het een verskriklike dreigende houding. Daar is een Engelse gezegd wat sê, he's not fooling around the bush. Hy speel nie games nie. Hy is dood ernstig. Ek sê vir julle in klein stikkies kap. In die klein stikkies sal ons fyn kap. En julle huise gaan mishope van gemaakt word. Klein huisies, ne? Maar hier is begunstigde. Hier is vir julle een reward. Hier is iets wat julle kan bekom. Maar as julle die droom en sy uitleg te kenne gee, sal julle geskenke en gaves en groot eer van my ontvang. Jy sê wat sê die droom, die koning? Hy hou nou eindelik een wortel voor die ouders in neus. Hy lok hulle uit. Hy sê, ek sê julle, as julle goedgunstig beloon, dis die mooie Afrikaans, goedgunstig sal ek julle beloon, gee my daarom die droom en sy uitleg te kenne.
Nou, dit is een moeilijke een hierdie, ne? Dit is een moeilijke een. Want hierdie ouens het afgode aanbid. Hierdie Galdeërs het afgode aanbid. Vers 7, hulle, dis hierdie klomp Galdeërs, Arameers sprekende ouens. Sien julle ouens, waar kom die Arameers vandaan? Van Babylon af. En dus hoekom Jahashua vir die Sadduseërs en Fariseërs in sy tyd, dit was so 570 jaar later, 560 jaar later, hierso vir hulle gesê het, julle wit gepleisterde grafstene, julle het wit baarde en julle lyk mooi en julle het alles wat in die vlees aanskoulik is, maar julle is vrot van binnenkant, julle is vol wurms en doodsbeenderen. Hoekom? Want hulle het in die Arameers gefunksioneer, hulle het nie in die Hebreërs gefunksioneer nie. Julle wit gepleisterde grafstene. En hulle het nie die Torah gehandhaaf nie, die oorspronkelijke Torah, die vijf Pentateuksboeke van Moses nie. Die Torah nie. Hulle het die Talmud Torah, die mondelikse Torah, wat in Babylon ontwikkel was, het hulle gepromoveer. En dis kom Jahashua vir hulle sê, julle wit gepleisterde grafstene. Nou ja, tot morgenochtend as Jahashua lewe gesondheid spaar. Maranatha, Jahashua kom weer, halleluja.